Look at me. Julle, ek het my eerste PR pakkie ontvang van 'n brand. Omdat ek het nou, ek gaan my health and wellness page gaan ek hier intag. Ek kan julle 'n bietjie gaan loer. So ek is op my health and wellness journey waar ek beter keuses maak van wat ek eet en net 'n bietjie aktief weer begin raak. Net om 'n bietjie 'n beter voorbeeld te wees vir my dogtertjie en ook vir myself, omdat ek voel die afgelope tyd het ek baie trapped gevoel in my liggaam. En dis my eie skuld. Dit is die keuses wat ek gemaak het, omdat ek baie gemaklik geraak het met myself. Jy weet, wanneer jy jou power terugvat van jy worry nie van wat mense van jou dink nie, maar jy moet ook worry wat jy van jouself dink. Maar ek het vir 'n hele ruk lank meer gefokus op my besighede en net of my finansiëel op 'n level te kry en ek het myself let go, and I'm honest, en daar's baie dames daar buite wat dieselfde voel, selfs manne ook. Maar ek is besig om daai power weer terug te vat, net om weer net gemaklik weer te voel met, jy weet, hy wat jy opstaan, dan voel jy soos 'n ou, jammer, dan voel jy soos 'n ou vrou, jammer vir die ouer gare. En ek voel ek het myself gesê, "Elandra, dis tyd dat jy ietsie moet doen daaraan." En met die obviously Live Good produkte wat op pad is nog, het ek gevoel, why not? Why not? En volgende jaar is daar mos nog die wedding ook, so obviously moet ek myself in regte shape kry, maar waar ek voel ek is gemaklik so. Dit my eerste pakkie. My eerste pakkie het ek ontvang. Julle, dit is baie baie nice. So ek soek nou al heeltyd al soek ek oefenklere. En die plus size queens, julle weet hoe sukkel 'n mens om gemaklike oefenbroek te kry en veral 'n bra wat lekker supportive is en wat 'n mens gemaklik laat voel. En ek het op my health and wellness page 'n video gemaak en op die einde van een video het ek gevra, mense sê of my, waar kan ek 'n lekker gemaklike oefenbroek kry, legging kry wat ek nie gaan voel, oh, nog 'n broek wat ek moet sukkel om op te trek en oor die bobene te kry en oor die maag en oor die boude te kry nie. En die dame het uitgereik na my toe. Sy het haar brand seker begin bou, omdat sy self ook gevoel het, ongemaklik gevoel het en veral om supportive bras en so te kry, het sy 'n eie brand begin. So dit is hier in Suid-Afrika, high quality. Julle, dit is high quality produk. So dit is nice oefenbra, gaan nou vir julle wys, en 'n nice oefenbroek en kom ek wys gou vir julle. Hou gou vas. So die pakkie kom in 'n laundry bag. Dit is so flippin cool. So wat jy doen is, as jy klaar geoefen het, vat jy jou leggings, jou oefenbroek, jy vat jou bra, jy sit dit in hierdie pakkie. Die zippie kan jy secure hier in die dingetjie, jy secure die zippie en jy gooi dit in die wasmasjien en daar beskerm dit jou outfit. But anyways, so die brand se naam is Good Power. Okay? Oei. Dit is so, ek is opgewonde. But anyways, so hier is die dingetjie en dan is dit hierdie size wat ek gevat het is 'n 2XL size en design exclusively for your fit need as a plus size queen. So ja, kom ek wys gou vir julle hoe lyk dit. Okay. So dit is die bra. Julle, dit zip voor. Die bra zip voor. So jy trek hom aan. Dames, julle weet, 'n oefenbra, 'n sportbra, hoe moeilik dit is wanneer jy dit nou aantrek, want dan moet jy dit agter aftrek en dit is moeilik, en as jy nou nat gesweet is, dan weer die uittrek, dit is net uncomfortable. Maar so sit dit so design dat jy dit aantrek soos 'n hempie en dan zip jy hom op. En agter lyk hy so. So hy kom lekker crossover en julle, die quality is net op 'n ander level. Maar okay, so jy zip hom oop. En die ander cool ding wat sy ook gedoen het, julle, die vrou het baie thought in haar brand gesit. Sy het, sien julle hierdie oogies, nê? Nee? Die dames weet. Dit was met daai bra oogies. So wanneer jy hom aantrek, wanneer jy hom nou aantrek, dan hak jy eers die oogies in, jy adjust wat adjust moet word en dan zip jy hom op. Jy zip hom op en hy lock. So hy kan nêrens gaan nie. En die detail binne is so nice. Julle, ek is super excited, soos ek gesê het, is 'n 2XL wat ek gevat het. Of wat sy vir my gestuur het, sy het uitgereik en gevra wat is size. En ek like die. En dit is ook baie supportive, hierdie ondergedeelte wat onder jou bors kom. Okay, so ek gaan vir julle die broek wys. Okay, so dames, ek weet ons plus size figure queens, ons is baie selfbewus, veral as dit 'n ander kleur broek is. Ons gaan altyd mos maar vir die swart. Maar die rede hoekom sy 'n ander kleur gevat het is, why not? Hoekom kan ons plus size queens nie ander kleure dra nie? So kom ek wys vir julle. Dit is die agterkant van die broek. Daar is die branding op. Kyk gou daar. Dit is so cool. Dan het jy obviously plekkie vir jou selfoon. So as jy gaan stap, kan jou selfoon, jou sunscreen, jou lippies, whatever jy wil insit, kan jy hier insit. So cool. En dan het sy gegaan en sy het verder gaan dink, wat van as jy begin sweet en dit wys 'n bietjie hier by jou bene. Dus het 'n ekstra padding gaan insit om net vir jou daai embarrassment te spaar vir wanneer jy nou sweet hierom en agterom. Maar ek gaan dit gou vir julle aanpas en dan gaan ek vir julle wys hoe lyk dit. Julle? Okay. So, lekker gemaklik. Hy gaan lekker op bo. Hy is solid. Dit voel so gemaklik. Ek gaan nog nie vir julle wys hoe lyk dit down here nie, want obviously ek myself is nog baie selfbewus. So ja, en jy kan hom skuif soos wat jy hom wil hê. Maar dit is nou my nuwe oefenklere. Obviously as jy ongemaklik voel om net so te oefen, trek 'n T-shirt bo-oor aan, maar jy weet ten minste alles is secure en alles lyk nice. Maar as jy die confidence het, kan jy net so oefen en jy kan net so buite gaan en jou plus figure gaan wys. Dan, die cool ding is, jy kry 30% afslag as jy my kode gaan gebruik op haar website, en my kode is MyGoodChoices. Dan gaan jy 30% afslag kry. Ek gaan vir haar tag hier onder in haar Instagram page tag, en ek sal ook haar website se informasie onder insit. En al wat jy moet doen is make good choices and let the journey begin.